Welkom by jou Woensdag Weervoorspelling. Woensdagoggend sal dit mistig wees langs die kus van ons buurland Namibië in dele van die Oos-Kaap en langs die oostelike platoorand met lig tree in die oggend in Mpumalanga en Limpopo. Maar dan die middag sal 'n noordewind fris waai oor die westelike binneland en bergwindtoestande veroorsaak. Hier verwag ons temperature wat rondom 40 grade Celsius sal draai. Op ons windkaart kan ons daai noordewinde sien fris waai oor die westelike binneland waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku teen weggelbrande. Met 'n noordooste wind wat sal sterk waai deur die dag Woensdag langs die kus van KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap en die suidelike kus en weste winde wat sterk kan waai teen tye in dele van die Noord-Kaap. Ons reënvalkaart wys verspreide donderbuie moontlik oor ons buurland Namibië met enkele donderbuie in dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat. Ligter reën die oggend langs die oostelike platoorand, later kan donderbuie opsteek in daai omgewing en dan vanaf Woensdag laat kan ligter reën val oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap. Maar in die Wes-Kaap sal dit vinnig baie warm word veral oor die binneland met temperature rondom 40 grade Celsius. Dit sal ongemaklik warm wees. Drink asseblief genoeg water en moenie enige troeteldiere of kinders alleen in 'n warm kar laat nie. Dit sal ook warm word langs die kusgebiede met temperature so rondom die middel 30s, 35 die middag in George, 34 in Plettenberg Bay. Bloedig warm in die Karoo met 40 die middag in Graafreinet en die Weerdiens waarskynlik teen weggelbrande. Dan in die Oos-Kaap verwag ons miskoele die oggend, later sal dit warm tot baie warm wees met 34 in Komani, ook warm langs die kus met 25 in Oos-London, maar 'n sterk noordooste wind wat deur die dag Woensdag sal waai langs die oostelike kus. In KwaZulu-Natal verwag ons 'n paar miskoele die oggend, later sal dit warm wees, maar nog steeds heelwat wolke wat sal beweeg oor die noordelike gebiede. Langs die kus verwag ons 'n sterk noordooste wind wat sal waai deur die dag Woensdag. In Mpumalanga sal dit steeds koelerig wees rondom die oostelike platoorand met temperature rondom die 20s. Ligte reën is moontlik, later kan enkele donderbuie opsteek. Ligte reën die oggend langs die oostelike platoorand van Limpopo rondom Toyando en Senen. Later sal 'n noordooste wind waai in die Bosveld. Dit word warm met 30 die middag in Tabazimbi. In Noordwes sal dit warm tot baie warm wees met 35 die middag in Taung. Enkele donderbuie kan opsteek oor die westelike gebiede vanaf Woensdagmiddag. En dan in die Noord-Kaap verwag ons 'n noordweste tot noordewind wat fris sal waai oor die westelike binneland. Hier sal temperature styg tot rondom 40 grade Celsius met 39 die middag in Kalvinia. Later kan 'n westewind sterk waai oor dele van die Noord-Kaap. Enkele donderbuie is moontlik oor die noordelike en oostelike gebiede. In die Vrystaat sal dit warm tot baie warm wees met 32 die middag in Bloemfontein. Enkele donderbuie is moontlik oor die oostelike gebiede. En dan in Gauteng sal dit 'n warmer middag wees met 26 in Pretoria, 24 in Johannesburg. Gedeeltelik bewolk met 'n noordewind wat sal waai. In ons buurland Namibië verwag ons verspreide donderbuie oor die sentrale gebiede. Dit sal ongemaklik warm wees en bedompig 31 die middag in Windhoek. Langs die kus sal dit mistig wees. Oor die noorde sal dit ook baie bedompig en warm word met 35 die middag in Oos-Kaap. Die donderdag verwag ons 'n band donderbuie wat sal beweeg oor die sentrale gedeeltes van die land en later die kusgebiede. Dit sal steeds warm wees oor die binneland, maar koeler nou langs die suidweskus. Vrydag sal dit selfs nog koeler wees in die suidweste met net 22 in Kaapstad, maar oor die sentrale gedeeltes van die land verwag ons verspreide donderbuie wat later ook oor KwaZulu-Natal sal beweeg. In die noordooste sal dit gedeeltelik bewolk en warm wees met 31 die middag in Polokwane. Wel, dis al van my. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.